Landbou Weeklik skuier volgende by die besproeiingspionier Louis Wilken en sy seun Jaco, waar hulle, te danke aan slim watergebruik en grondbewaringspraktyke, in die Karoo vooruit boer. Ons vind ook uit oor Afgri Equipment se naverkoopediens, Beyers se nuwe onkruiddoder program en die splinternuwe Landini 742. Ons sien uit na die Combined Congress, bespreek herlewingslandbou en kry raad vir inwendige parasiete by honde en katte. Kom vaar die pad saam met Landbou Weekliks in samewerking met Afgri Landboudienste, jou landbouvernoot vir generasies.